soveel mense nie, omdat as gevolg van siekte of iets nie, maar die troue wat nou laat gisteraand hier was, plaasgevind het, en mense met vakantie, so ons is dankbaar vir u wat dan ook vanoggend hier saam met ons kan wees. Soos ons hier saam is, daar gaan nou nie voorsang wees nie, kom ons raak stil voor die Here, en u dan ook geleentheid om net met die Here te praat, in hierdie tyd wat ons nou kan saam bid. Kom ons bid saam. Naas my is daar geen ander God nie. Lieve gemeente, die Here groet u vanoggend, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou vanoggend, soos ek sê, ons nie oralisie, maar ons het daarom deur die middel van die rekenaar kan ons dan musiek speel. So ons gaan saam sing, eerste lied, dit gaan op die bord daarom vir ons ook aangedui word, Gesang 25, strofe 1 en 4. Lees uit die wet van die Here uit, het Eksodus hoofstuk 20. Eksodus hoofstuk 20, die 10 gebooie. Nou dis vir ons hier opgeteken vir ons te sê hoe ons as kinders vir die Here moet lewe. So kom ons lees saam Eksodus 20 vanaf vers 1 tot 17. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld maak, of enige gelykenis maak, van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jy voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Heere jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God nie uitelik gebruik nie, want die Heere sal die en wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk jy Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dan moet jy arbei en al jou werk doen, maar die seemde dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaag, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae die Heere die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die seemde dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie eg breek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaag, sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is. Dis die 10 gebooie. Nou hierdie gebooie is nie gegee om te sê, doen al die dinge, dan word jy gered nie. Nee, ons het gehoor die eerste vers, sê die Here,
vir die tweede vers, ek is die Here jou God wat jou uit die Egipteland uit die slaafhuis uitgelei. Ek het jou verlos, ek het jou bevry, daarom lewe soos wat ek van jou vra, in dit, in liefde vir my en die naaste. Ons gaan nou nie een lied sing as skuldbelydenis nie, ek wil dan net vra dat jy sal staan, ek gaan lees uit Psalm, ek gaan vir ons Psalm 51 lees, en op daardie manier gaan ons dan ons skuld dan voor die Here bely. Psalm 51, kom ons staan en dan lees ek vir ons Psalm 51. Vir die musiekleier op 'n psalm van David, toe die profeet Nathan na hom gekom het, nadat hy by Batsheba aangegaan het. Wees my genadig, o God, na die goedertierenheid. Delg my oortredinge uit na die grootheid van die barmhartigheid. Was my heeltemal van my onreg ongeregtigheid en reinig my van my sonde. Want ek ken my oortredinge en my sonde is altyd deur voor my. Teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u geregverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. Kyk, in ongeregtigheid is ek gebore en in sonde het my moeder my ontvang. Kyk, u het welgevalle aan waarheid in die binneste en in die verborgene maak u aan my wysheid bekend. Ontsondig my met hysop, dat ek rein kan wees, was my, dat ek witter kan wees as sneeuw. Laat my vreugde en blydskap hoor, laat die gebeente juig wat die verbrysel het. Verberg die aangesig vir my sondes, en delg uit al my ongeregtighede. Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in my binneste, in binneste vir my 'n vaste gees. Verwerp my van u aangesig nie, en neem die Heilige Gees nie van my weg nie. Gee my weer die vreugde van u heil, en ondersteun my deur 'n gewillige gees. Ek wil die oortreders u weer leer, dat die sondaars hulle tot u kan bekeer. Red my van bloedskuld, o God, God van my heil, laat my tong u geregtigheid uitjubel. Here, open my lippe, dat my mond u kan lof, u lof kan verkondig, want u het geen lus in slagoffer nie, anders sou ek dit gee. In brandoffer het u geen behaag nie. Die offers van God is 'n gebroke gees, 'n gebroke en verslae hart sal u, o God, nie verag nie. Doen goed aan Sion, na u welbeha. Bou die mure van Jerusalem op. Dan sal u welbeha hê in die offers van geregtigheid, in brandoffer en voloffer. Dan sal hulle stiere offer op die altaar. So bely ons voor die Here ons skuld en ons roep uit, Here, maak my rein. Ek gaan vir ons lees, Spreuke 28 vers 13, waar ons hoor waar die Here dan deur Salomo vir ons die waarheid sê, hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat het bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. Kom ons bely ons geloof, en ons gaan dit doen met die sing van Gesang 17, Gesang 17, en dan sodra die musiek speel, dan gaan ons dan ook saam sing. Oh,
Ek gaan vanoggend vir ons lees uit Matteus 10. Matteus hoofstuk 10. Lees vanaf vers 24 tot en met vers 33. Vers 24 tot en met vers 34. Kom ons lees saam uit die woord van die Here uit. 'N leerling is nie bo die meester nie, en 'n dienskneg ook nie bo sy heer nie. Dit is vir die leerling genoeg dat hy soos sy meester word en die dienskneg soos sy heer. As hy die heer van die huis van Beelzebul genoem het, hoeveel te meer sy huisgenote. Vrees hulle dan nie, want daar is niks bedek wat nie ontdek sal word nie, en verborge wat nie bekend sal word nie. Wat ek vir julle in die donker sê, vertel dit in die lig, en wat julle in die oor hoor, verkondig dit op die dakke. En moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Maar vrees hom liewer wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Maar twee mossies nie vir 'n stuiver verkoop nie, en nie een van hulle sal op die aarde val sonder julle Vader nie. En van julle is selfs die hare van die hoof almal getel. Wees dan nie bevrees nie, julle is meer werd as baie mossies. Elkeen dan wat my sal bely voor die mense, hom sal ek ook bely voor my Vader wat in die hemele is. Maar elkeen wat my verloon voor die mense, hom sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemele is. Tot sover die woord van die Here. Kom ons bid saam. Here, so hoor ons uit die woord uit vanoggend dat U ons Here, dat U ons koning is. En ons as die kinders sal dinge op aarde ervaar wat partymal die ongelowiges nie sal ervaar nie. Nou dink ons by onsself, Here, is dit nog wonderlik om 'n kind van die Here te wees? So in ons menslike verstand en onkennis ons dit partymal vra. Dan besef ons, nee, ek is 'n kind van U, dis meer as dinge om my. Ek staan in 'n verhouding met U wat U kom regmaak het, wat ons as mens sal dit nooit kon doen nie, en sal dit nooit wou doen nie. Dankie Here vir U liefde en die genade, dankie vir alles wat ons het. Ja Here, dat U so goed vir ons sorg. Dankie vir ons gesondheid, Here. Dankie vir alles wat U vir ons gee. Want sonder U het ons niks nie. Kan ons ook nie. En so bid ons ook, Here, oor die wêreld heen vir die mense wat getref is met die siekte. Die virus wat daar ook in die wêreld rondom ons is en ook hier in die land. Ja Here, dat U die mense ook sal krag gee, hulle sal versterk en sal bemoedig. Maar dat ons sal besef, te midde daarvan, dat daar 'n rede ook vir dit is. U stuur daardie virus, dat die mens kan besef, hulle is onmagtig om iets te doen, hulle kan niks op hulle eie doen nie. Hulle is van U afhanklik. En so, as ons as gelowiges moet dit besef, die ongelowiges paniekerig en hardloop rond en paranoïes. Maar ons as gelowige moet besef, ja, die Here staan bo al hierdie dinge. Hy is in beheer. En ons weet dit en ons glo dit. Ons vra Here dat daardie mense sal versterk. En dat U ook daardie mense sal troos wat liefdes dan ook aan die dood afgestaan het as gevolg van die virus.
Dankie dat ons die woord uit kon lees. Die woord wat waar is en wat nie foute het nie, wat gesag het. Dankie dat ons daaruit kan lees, Here. Ons vra dat U ons ook deur die Gees sal lei en dat ons verstand helder sal wees, sodat ons sal verstaan wat U ook dan vanoggend vir ons wil sê. Amen. Lieve gemeente, soos vanoggend hier saam is en hier sit, kan ons daar vir onsself vra, waarvoor is ons bang? Is dit dalk siekte? Soos nou vir 'n week agtergekom het oor die virus? Is dit dalk moordenaars? Is dit terroriste wat ons op plaas aanval? Is mense wat ons kaap of roof? Wat is dit? Dalk is jy bang om van dinge wat jy besit, materiële dinge, geld, of wat dit ook om mag wees, afstand te doen. Dalk is jy bang om alleen te wees. En vanoggend praat die Here met ons en ons hoor, vrees die oordeel van die Here. Nou dadelik so ons dink, joh, nie dit hoor. Maar dit is belangrik om daarna te luister. Ons wat kinders van die Here is, maar ook die wat nie kinders van die Here is. Hoekom moet ons die oordeel van die Here vrees? Ons moet onthou nie, omdat hy onregverdig is nie, hy is regverdig. Hoekom moet ons dit vrees? In eerste plek, die aardse dinge doen niks aan die siel nie. In die tweede plek, die Here straf liggaam en siel. Die aardse dinge doen niks aan die siel nie, maar die Here straf liggaam en siel. Nou Matteus 10 hande oor die sending van die 12 disippels. As ons hom nou die hele hoofstuk sou deurlees. En ons hoor dat hulle as apostels aangespreek word en dit beteken, die woord apostel beteken uitgestuur. Hulle moet nou die mense gaan leer en veral die Jode spesifiek oor die Here Jesus Christus, die verlosser. Hy stuur hulle aan die Israeliete toe, omdat die Here homself aan die Israeliete in die Ou Testament bekend gemaak het. Hulle was die Ou Testamentiese kerk. So die Here het vir hulle gesê, hoe hulle moet lewe, dat hulle moet dien en lief hê, wat hy vir hulle gedoen het, hoe hy hulle vir hulle sal sorg, en dat hy getrou is. So op hierdie tydstip sê die Here Jesus vir hulle, gaan na die skape van Israel toe. Met dit in gedagte kom ons hier terug en ons hoor dat die Here dan ook hulle waarsku oor moontlike vervolging wat hulle sal ervaar. En hoe hulle vir al sulke omstandighede moet optree en dink. En geliefdes, die woorde van vers 28 volg op die waarskuwing van vervolging en al daardie dinge. En ons hoor die Here Jesus sê, en dis waarop ons gaan fokus, vers 28. En moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie skaak kan doodmaak nie. Wat sê die Here Jesus vir die disippels hier? Hy sê iets wat vir ons duidelik is, wat voor die hand liggend is. Hy praat oor daaglikse vrese. Hulle word uitgestuur na die Jode toe, om aan hulle die evangelie te vertel, dat die Here Jesus Christus, ja die man, die verlosser is, die koning is, wat die Here van hoeveel duisend jaar terug af beloof het. En dit is een groot moeilikheid veroorsaak. Hulle sal voor die hof gedaag word. Hulle sal in die sinagoges gegeesel word. Hulle sal gehaat word en dan nog meer ook doodgemaak. Maar saam met daardie vrees van vervolging en tronkstraf en die dood, is daar ook die dagelikse vrese van, as ons op die pad is, is daar rowers. Daar is moordenaars. Daar is wilde diere. Daar is siekte. Daar is wilde diere wat ons kan verslind. En ons kan siektes opdoen, waarvoor dan nie medisyne is nie. En daardie tyd was daar nie medisyne vir elke liewe siekte. En daarom moet hulle nie die mense vrees
wat die liggaam kan doodmaak, maar die siel nie skade kan aandoen. Wat word daarmee bedoel? Liefdes, dit wil sê, die siel sal nie tot in ewigheid gepynig, lyding en hartseer en vrees ervaar nie. So ons wat kinders van die Here is, sal nie daar wees nie. Daarom hoef ons nie te vrees wat ander mense aan ons doen nie. Daarom hoef ons nie te kere te gaan oor 'n virus nie. Ja, beteken nie ons moet onverantwoordelik wees nie, nee. Maar ons hoef nie paranoïes te wees nie. Want dit kan niks aan ons siel doen nie. Dit kan nie bepaal of ons gered word of nie gered word nie. So, hulle moet nie dit vrees nie. Ja, so die wêreld en om ons in chaos verander die afgelope week. Eerste geval van die siekte is in ons land aangeteken. Noodtoestand is afgekondig en daar's paniek en paranoia. Ja, sien hoe gaan dit in die stad. Daar word so aan die lewe en die dinge van hier en nou vasgeklou dat die groter erns nie raak gesien word nie. Met ander woorde, my verhouding met God nie. En die paniek is veral sigbaar by die mense wat nie in God glo nie. Wat dink, ek moet nou alles doen om weg te bly van hierdie siekte af, want daar's moeilikheid. Wat maak die mense toe hulle nou hoor van hierdie virus en die noodtoestand? Hulle storm om almal winkelsentrums toe en koop die winkels leeg. Daar hoor ons weer van die eie ek. Die verhouding met God is daar nie, want dit gaan net oor my. So hulle is geplaas oor die liggaam, maar wat my siel aanbetref, wat die nakom, is nie belangrik. Dieselfde geld dan ook vir moordenaars, rowers, onverskillige mense op die pad. Ja, hierdie mense kan die liggaamskade doen. Ons kan selfs doodgaan, maar dit kan niks aan die siel doen nie. Waarom is hulle bang? En met hierdie gedinge in gedagte beteken dit nie dat ons nou onverantwoordelik moet wees nie. Ons moet nou onverantwoordelik optree en lewe nie. Dit beteken nou nie ons moet nie onsself beveilig nie en rowers en inbrekers kan maar inkom en ons lewens gevaar stel. Dit beteken nou nie, ons moet onverskillig bestuur op die paaie nie. Maar ons moet besef, dat ons aan die Here behoort. Hierdie dinge kan niks daaraan doen nie. Dit besef ons dat hierdie dinge niks kan doen teenoor ons verhouding met God nie. Dit kan dit nie wegneem nie. Dit kan dit nie vernietig. Dit kan nie ons verlossing wegneem. En liefdes, daarom hoef ons nie vooral of het nou die siekte is of wat het ook al is, in vrees te lewe nie. Dit is vooral wat ons in vers 29 lees. Word twee mossies nie vir 'n stuiwer verkoop nie? En nie van hulle sal op die aarde val sonder julle Vader nie. Die Here is by sy kinders. Die Here sorg vir sy kinders. En wat ook al mag gebeur, die Here sal ons ook deur daardie probleem of situasies lei en krag gee. Hy weet wat hy nodig het. En op die regte tyd. So moenie